Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ek en die mooi span was weer besig met 'n klein oormaak sessie. Die vrou het 'n hart van goud, want sy besoek verskillende versorgingseenhede vir bejaardes waar sy hulle bederf met 'n hand- en voetbehandeling. Sy is ook 'n mamma van 3 dogters. Ek wil aan julle bekendstel, Leilani. Goeiemôre. Ek is so opgewonde om hier te wees saam met hierdie jong beautiful meisies wat my vandag 'n bietjie gaan spoil. Kom ons sien hoe gaan ek lyk na hierdie towersessie van hulle. Dis vir my groot vreugde om weer deel te wees van die mooi span vandag. Ek sien baie uit om te sien wat Leilani se kleurseisoen is, sodat ons kan sien in watter klere sy moeiteloos blom. Ligte lente toe. En is oukei, maar jy raak vir my bietjie bleek met hierdie. Die definisie onder jou kakebeen en wangbeen is asof al jou gelaatstrekke bietjie in mekaar invloei, eerder as wat daar verskerpte definisie is. Hoe voel jy? Dit voel regtig asof 'n mens, jy gaan na 'n high toe en jy gaan na 'n low toe. Sien jy dit? Ja. Okay. So Ek ek sien voel ook dit. die vorige een is definitief die hoog en hierdie een is bietjie laag. Ja, dis vreemd vir my, want ek het altyd gedink navy is 'n tannie kleur, maar dit lyk baie Dit mooi. lyk actually baie mooi. Ja, dit lyk mooi. Dit laat mens eintlik sag lyk. Dit laat jou sag lyk. Ek wil gou teruggaan na die lente toe. So van die somer na hier voel ek die lente se helderheid is weer eens 'n bietjie oorweldigend op jou gelaatstrekke. Die sielkundige impak van die regte klere is ek nou besig om navorsing oor te doen, want ek sien net met kliënte dis asof daar net 'n vrolikheid en 'n lig in hulle aangaan wanneer hulle sien wat die regte klere aan hulle doen. So, Seker, ja. ja, dit is vreugde. Ja, en kleurvol, jy is mos kleurvol. Ek is kleurvol. Ja, is So baie mooi. Leilani, jy is 'n koel somer. Alright. Ek begin met 'n serum om Leilani se vel te bevochtig vir die winter. Daarna is dit tyd vir onderlaag en julle kan sien dat ek baie min hiervan gebruik, want sy het 'n baie mooi vel en het nie baie bedekking nodig nie. 'n Bronzer gaan haar gelaat warmer vertoon en skaduwee skep op die regte plekke. Die roombronzer gaan ek versag met 'n borsel. En julle weet nou al dat ek van 'n blosser hou en kyk wat 'n groot verskil dit maak. Ek gebruik 'n ligte bruin oogskadu en wend dit aan op haar buitekantse ooglid en haar waai van haar oë. Ek volg met 'n shimmer wat ek op haar ooglid aanwend en dit gaan vir ons daardie sprankel gee wat ons soek. Om haar oë verder op te helder, gaan ek 'n matte wit oogskadu in die binnekantse hoekie van haar oë aanwend. 'n Oogomlyner gaan haar oë mooi raam en ek gebruik 'n vloeibare oogomlyner. 'n Laagie mascara en natuurlik gaan ek vals wimpers gebruik, want ek het gehoor haar man gaan haar uitvat vanaand. Ek gebruik dieselfde ligte bruin oogskadu onder haar oë om haar oë te versag. En natuurlik 'n bietjie mascara op die onderste wimpers. Laastens is 'n lipsofie en ek gebruik 'n helder pink om te pas by haar kleuranalise. Hallo almal, dis so lekker om vanoggend weer deel van die mini oormaak sessie te wees. Kom saam my en dan stileer ons Leilani se hare. Ek seksie haar hare heel eerste. Ek het besluit om vir haar 'n sagte krul te gee wat by haar koel somer gelaatstreek sal pas. Dan begin ek haar hare van onder af boontoe te krul tot heel bo. Onthou altyd om 'n ligte haarspray te spuit voordat jy krul. Dan doen ek presies dieselfde aan haar regterkant. Wanneer ek by die boonste seksie kom, pleiskam ek die voorste stuk dat ons haar kantpaadjie volume kan gee. Nou doen ek dieselfde aan die ander kant. Onthou altyd om weg van die gesig af te krul. Kyk net hoe mooi lyk Leilani. Ja. Dit is toe spotmooi. Ek voel soos somer in hierdie winterdag. Monique het my hare beautiful gemaak. Ek sê dit lyk soos sulke finger curls. En Lies, my grimering lyk so mooi. Dit voel soos ek, maar net soos 'n bietjie met 'n Dankie vir jou. Voel regtig lekker en gemaklik in die klere wat my laat lekker voel. Ek hoop julle het hierdie episode geniet saam met ons. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.